Hey girl, hey. So, hierdie is die eerste episode van Big Sister Tips. So basically wat hierdie series gaan wees, is ek gaan vir julle 'n paar tips gee wat ek nou al geleer het. Beauty, na self-care, na motivation, bietjie mindset, everything, the works. Net 'n disclaimer, ek is nie 'n professioneel nie. Hierdie is net my opinie, my advies wat ek al gekry het oor die jare. So soos ek sê, hierdie gaan 'n series wees, want ons baie om te unpack. Let's chat hair. So my hair routine is dis 'n moeilike een. Ek probeer my hare twee keer 'n week was. Ek het oorspronklik gedink jy moet jou hare net een keer 'n week was. Hoe minder jy jou hare was, hoe beter. Maar toe leer ek jou skalp moet gesond wees, jou skoon as moontlik wees vir goeie hare om uit jou skalp uit te groei. So nou probeer ek daarom twee keer 'n week my hare te was. So it's every gym junkie's dream to have dirty hair. Okay? Want jy kan dit letterlik net slick. Okay, julle verstaan wat ek sê. Okay, maar wanneer ek my hare was, is dit 'n proses. Dis nie net van get in, get out nie. Dit is get in, stay there a while and then get out. First things first, hair oils. Ek doen nou al hair oiling vir 2, 3 jaar en as ek vir julle sê, dit help. Dit doen help. Is crazy hoeveel baby hairs ek het, maar dit help net as jy consistent is daarmee. Ek probeer dit een keer 'n week doen. Jy hoef dit nie meer as een keer 'n week te doen nie. So, hierdie weer eens is net wat vir my werk. Take it as you want. Gebruik dit, moenie dit gebruik nie. Doen jou eie navorsing. Use your noggin. Ek gaan eers in met rosemary en mint oil en hierdie sit ek net op my kop. Net soos op my roots, roots, roots. Section my hare, so sit 'n paar druppels hier, vryf dit in, dan sal ek dit klein deeltjie oorvat. So om die volgende potjie, dan dip jy dit ook, ta ta ta. Jy hoef dit nie te oordoen nie. Regtig. Jy wil nie jou follicle blok nie. So ek sal sê letterlik druppel, druppel, druppel. Vryf in en dan gaan jy so reg oor jou kop. Section, section, drip, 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 vryf, vryf, vryf totdat jou hele kop obviously gecoverd is nie. Dan gaan jy in met jou exfoliation kammetjie. En dan gaan jy letterlik alom, circular motions. So jy gaan dit alom, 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 gooi jou hare oor hier onder, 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 letterlik oral. En ek spesifiek spandeer baie tyd aan my haarlyn hier voor. Ek probeer dit gewoonlik doen vir so 10 minute lank. It takes a while. Jou arms gaan moeg word, maar it's worth it, ek beloof. So hierdie een is die coconut sweet almond olie. So hierdie een, jy vat 'n generous amount. Spuit dit uit in jou hand en dan vryf jy dit. Jy moet dit warm maak in jou hande. Dan sit jy dit al om jou punte, op jou punte, section jou hare, sit dit daar, sit dit daar, sit dit daar. Probeer dit om so deeglik as moontlik in te sit, okay? So nou, wanneer jy dit op het en jy is 'n oily freaking mess, you're good. You're good to go. Jy kan dit oplos vir minimum 'n halwe uur, maximum sal ek sê 2 ure. Oh, that's about it for hair. Hierdie video is al klaar belaglik lank. So hierdie was dan basically deel 1 van Big Sister Tips. Ons het nog baie om te unpack. Sien julle dan volgende keer op Big Sister Tips. Bye, girl.